Hallo, vandag by die Wikkelwurms het ons een baie lang en ingewikkelde les vir hulle gedoen met die 10 gebooie, maar hulle sal vir hulle baie mooi kan tot 10 tel en sekere van die sekere reels sal hulle vir jou kan sê, maar gaan gerus deur elke reeltjie met hulle. Ons het vir mooi verduidelik, God het vir die Israeliete die 10 gebooie gegee, juist omdat hy vir hulle lief was en hulle wou beskerm en dit is hoekom reels vir ons belangrik is. Ja, ek is by die kleuterbediening en ons het ook die 10 gebooie gedoen. Ons het vir die kinders so wielietjie laat maak. En as jy die wielietjie draai en jy is nou op die spesifieke nommerkie, dan kan jy nou die gebod sien daar aan die onderkant. So dit is vir die kinders dalk 'n bietjie makliker om te onthou as hulle dit so in so wielietjie formate, hulle kan dit so langs hulle bed hou. En dan vir lentedag het ons elkeen na die kinders sulke blommetjies maak. So 'n gelukkige lentedag. Goeiedag almal. Vandag is die 1 September lentedag. En ons het so 'n bietjie plantjies geplant hier by die graad 1 tot 6, juist om te herinner dat die Here nuwe lewe gee en vir elkeen van ons 'n nuwe kans elke dag. Vandag het ons 'n bietjie oor koning Nebukadneser se droom geleer. Hy het gedroom, hy is soos 'n groot boom wat afgekap word en die rede hoekom hy afgekap is, is omdat hy op homself vertrou het en dat hy eintlik ook hoogmoedig geraak het en gedink het dat hy beter is as God. Wanneer ons plantjies geplant het, het ons onthou dat ons is eintlik soos bome wat by waterstrome geplant is, soos wat Psalm 1 sê. En daarom kan ons vertroue in God hê en weet ons dat dit gaan oor die Here en nie oor ons nie, en dat God belangriker is as ons eie sake en dit wat vir ons belangrik is. En daarom is ons ook nie belangriker as iemand anders nie, maar die Here maak elkeen van ons spesiaal en mooi in sy koninkryk. Sien julle volgende week.